Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is hier in kombuis saam met Willie Strauss. Hoe gaan dit, Willie? Dit gaan met my en my nuwe bril. Ek sien jy het 'n bril op. Baie goed, mooi. Ek kan sien, jy kan sien. Ek kan sien, ek sien jy lyk selfs mooi. Briljant. Willie, jy lyk so 'n bietjie soos mosterdsaadjie. Ek is bietjie gemosterd vandag, spesiaal want ek het geweet jy gaan gestreep wees. Wees. Hierdie is ook 'n mosterdjie. Is 'n mosterdjie. Ek is vandag 'n bietjie in 'n mosterd in. Heel gepas. Ons maak 'n eie koekie. Ekskuus. 'n Eie Ja, koekie. 'n eie koekie. Jy weet mos hoe roep jy 'n ui? Nee. Ui! Kom hier so. So, dit is wat 'n vriendin van my bel my gister. So ons praat oor ons vandag. Sy sê vir my, "Wat gaan jy doen op die TV?" Ek sê ek maak 'n eierkoek. Sy sê, "Maar jy kan nie eie eet nie." Ek sê, "Inderdaad, uiteraard ek kan nie." Kan jy nie eie eet nie? Nee, glad nie. Dit is sensitief vir 'n ei. Daar's baie mense sensitief vir 'n ei nie, maar hulle sê mos as jy die ding ordentlik gaar maak, dan is dit minder van 'n Dit probleem. is nonsens. Regtig. Absolute, ek is jammer. Is nonsens. Iemand het dit nou reg ook vir my gesê. Maar jy moet jou eie net meer braai, Ek sê het hulle. hierdie pot vir 3 ure gekook. Nog steeds dieselfde besigheid. Seer. Goed, Ja. maar jy maak hierdie dan nie vir jou nie. Nee, ek maak dit vir ateljeegaste en mense. Eie koekie. As ook vir jy kan wel, laat ek nie dit sê, jy kan hierdie as 'n bygereg eet. Soos maak jou kossies in 'n bygereg of jy maak hierdie en sit dit op 'n bord soos 'n Canapés. ja. Soos 'n klein eie koekies vir 'n Ek sou canapés. vanoggend 'n doopsous gebring het. Nee, het jy dit vergeet? Dis maar Willie, dis maar jou ding daai. Dis maar jou ding daai. Ek het gewonder wat het ons vandag uitgelos, maar So ja. ja. Ai. So wat ons hier het Ja, is dan 125 ml melk, in ander woorde 'n halwe kop, okay, ek werk Halwe saam. koppie melk en halwe 'n- kop melk en een eier, en een ywer. ene. En dan gaan ons nou net heerlik hier saamwerk. So daai kant toe. Die pan word 'n bietjie warm met 'n bietjie olie. Die pan word warm met 'n bietjie olie in want ons gaan nou daarin bak. Ja. Dan het ons twee uie. Hallo gekap. Jen, nou ek het nie vir jou hulle gesê nie, jou mooi Nee. mens van Oos-Afrika. Dan twee uie gekap. Okay, Suid-Afrika. Ja, Dan twee fyn gekapte eie. een koppie meel. Waarby ons dan sit 2 ml peper en 2 ml aromat of dan ons maak seker die aromat sê Geel geelsout. Ja, geelsout en peper. Sit jy by. Ja. Dan meng ons dit liggies tot betreklik in. Dan gooi ons die melk en een eier by, liggies geklits. Die half koppie melk en 'n eier. 'n eier. Hier raak dit nou lekker vol. Hulle gaan daar agter met jou praat en sê dit Kom, raak maak 'n bietjie skoon daai kant. dit raak 'n bietjie crowded hierso. Ja. En dan 5 ml Dijon. Dis juis Bastilledag. Ja. Franse mosterd. Franse mosterd hierby. Dijon, Dijon. Dijon mosterd, ja. Daai ene. Ek het o my vriendin Marney van die Kaap Ja. sê ek moet vir jou groete stuur, sy's mal vir jou vir 'n stukkie peer. Okay, Marney. Groete vir jou, Marney. Ja, ek het gister met haar gepraat. Dit lyk my gister was my dag van praat. Want ek het met almal gister gepraat. So ons meng hierdie baie goed. Dis nou jou beslag Moenie nou- te rof meng nie as jy poetjie poetjie wange het. Moenie te rof meng nie. Ja, ja. So jy Dis kom ek baard groei. Dis om die wange toe te maak. is dit. Ja, as ons Okay, maar dan gaan ek dit volg. As jy my weer sien, jy gaan bebaard. ek bebaard wees. Dan gooi ons hierdie by is sy warm. Ek weet nie, ek wil nie my vinger in die olie druk nie. Ek sal dit nie aanbeveel nie. Maar die olie maar is mens kan loperig. so maak. Nee, sy moet op 3 kom. Sy gaan vir ons lank laat staan. Kyk, is lou. En dan hierdie meng ons goed. Hoeveel het ons tyd oor? Want ons moet Daai een lyk nou koekie meer gaar eie as kry. koekie. Dis hoekom dit 'n eie koekie is. Dis nie koekie eie nie. Dis eie koekie. Ja wel, jy kan dan noem wat jy wil. Maar dit is, maar die beslag is die gommetjie, dit hou die eie bymekaar. Dit hou dit by mekaar. Jy kan natuurlik nou hierby kan jy nou soos amper sê iets petersilie bysit. Ietsie, ja, soos 'n groenigheidjie. Of 'n groenigheidjie soos gekapte sprieteie dalk. Sprietei by. Ja. Net so enetjie. Of jy kan enigiets bysit wat jou hartjie laat lekker klop. As jy nou eie maak, jy seker nou maar fyn gekapte rooi peper en groen sprieteie ook bysit. Dat Ja, maar min. Maar Net min. so vir Jy wil nie te veel water in die vir die besigheid wis sit vir die in die onwis. nie Sal te ons veel kyk vog of hy in die warm genoeg is? Ja, ek twyfel sterk Ek hierdie. ook. Is nie sterk. Ek dink hy maak een of twee borreltjies Nee, is nie maar. genoeg nie. Jy moet hierdie ding, hy moet skrik. Hy moet skrik, hy moet skrik. Okay, dan sorg jy Dat jou pan warm is. dat jou pan warm is van die absolute begin af. Ja, daar's 'n kyk, daar's Ek het hom nou nog aan die vreugde, brand gestoot, ja. Altyd 'n goeie ding. Ons gaan net so 5 minute gesels, dan gaan die pan warm wees. Ja, en dan kan ek ekstra 2 minute kry, personeel. Daar's hy, daar's hy. Ja, hier gaan ons nou. Hier gaan ons nou. En dan verkies ek nie 'n vinger nie, Ja, want iemand gaan nou weer klaar gebruik 'n daaroor. vurkie of 'n ding of 'n lepeltjie. Vurkie. En jy bak hom totdat hy lekker gekleur is aan die ander kant. Maar die eie is vas. Hulle is Hoe nie bedoel jy? gekook voor die tyd of Nee. gebraai voor die tyd. Dit is hoekom jy bak hom so 3 minute aan 'n kant. 3 tot 4 minute. 3 minute aan 'n kant. Ja. Op elke sy 3 minute. Ja. Julle wil nou vir my. Julle weet ons is op TV. Ja, maar. Julle wil nou kom rondspeel hier. Nou maar jy sê hierdie kan 'n mens gebruik soos wat 'n mens wat noem jy die aartappel rosti? Soos 'n rosti. Dis soos 'n rosti, 'n variasie daarop dalk wat jy by 'n dis kan sit. Jy kan dalk 'n ou dingetjie bo op hom skep met 'n sousie langs soos jy, Jy kan. Maar vir mense weet met die smeer die sousie mos op die bord. As ek nou nie die sousie vergeet het nie, kon ek dit gedoen het. Kon jy gesmeer het. Gesmeer het. Ja. Dit is baie lekker soos hierdie enetjie. Dis nou 'n canapé size. Sou jy nou gesê het, mevrou van der Merwe, hoe gaan dit met jou? Met 'n agurtjie op. Met 'n agurtjie. Of, nee, meneer van der Merwe, hoe gaan dit met jou? Ja. Dit wat jy sou gedoen het, dan skuif jy die kyk daar. Hulle kry nou al persoonlikheid, nee, Wie daai nie geloof het dat hierdie goed gaan uitwerk nie, staan een kant. Ek was twyfelagtig geweest op Ek stadium. Toe dog ek hierdie gaan nou 'n lang ekskursie raak. Maar jou vinger op 'n 5 is 'n goeie ding. 5. Ek het hom Maar kyk gevyf. daar. Ja. Sy begin gaar word. Ja nee, daar's Ek lewe gaan daar. haar nou. Gaan jy hierdie net omdraai? Ek gaan dit omdraai. Ons brand Het ons nog tyd vir omdraai? net. Vir die vernedering. Daar sê kyk, daar kry ons Kyk kleur, daar. my mens. Daar sy. Dis soos iemand wat, ja, lê in die son so 'n bietjie lank aan hierdie kant. Daar sê. Oeh, Daar dit lyk sy, eintlik nogal kleur. mooi. Dit is soos Dit lyk baie mooi. Desember maand op 'n man se toutie. Ja. Half wit, half geterg. Ja, dit is soos Gauteng. 'n man se Dis toutie. pas by die see gekom. En so braai jy nou vir hulle aan beide kante liggies braai. Jy kan hom maar weer as jy twyfel aan jou eie vermoëns, Ja. kan jy hom weer omdraai sodat hy nog 'n bietjie kleur kry. Maar dit is baie lekker. Is verfrissend en soos jy sê, jy kan 'n bietjie kleur en goed by hom sit. Om hom bietjie op te helder. Maar as dit so lyk, dink ek gaan nou gaan 'n mooi kiekie neem. Ja, maar netjies. Baie dankie vir jou tyd en moeite. Groot Ons het dit nou plesier. opgedis het en so, maar ek en Jennifer sal eet wanneer jy weg is. Of vas maar net die bordjie vir geloof. Dan verbeel jou hy's opgedis. Ek en Jennifer gaan hierdie verslind as jy weg is. Okay. Jennifer, is jy 'n eie mens? Ek is. Jennifer kom sê vir my baie. Nou maar, dis mooi. O, dis te laat. Dis te Ja, laat nie, ons sorry. Vibe hom. Dankie, dis dan Willie Strauss met 'n eie koekie vir al julle mense wat nie kan macadamias bekostig nie. Dis 'n eie koekie.